Goeiedag, goeiedag, goeiedag. Goeiedag, goeiedag, goeiedag. Hoe gaan dit? Nee, is maar rustig. Lekker meneer, hè? Hoeveel hostages het julle vir vandag? Ons het, hallo, ons het twee hostages. Okay. Kus de Moor. Het julle anyone in city? Ja, ons het. Okay, dan eerste demand vir die hostages nou A1. 503 dispatch, I've got any additional Is three units to my location. There. Okay, en ons het net class 1 weapons. Six suspects, yeah. To get away drivers. Okay, baie dankie. 4, Ek vind geuit. 507 Ek vind geuit. Yeah, they have class 1 weapons. It's six suspects, two hostages. They only want no A1 and clean chase. 500 to 503 direct. Yes, sir. Just try to get in contact with the sheriffs, because we're a little understaffed at the moment. So just, Okay, ons kry gou just nog, request them up. nog mense, dan ons sal nou by julle wees. Thank you. Thank you. Watse karre bring julle? High speed units. Nee, ek weet nie, ek is nie seker nie. Additionals required. Alright. Additional three vehicles at least. And we need another six personnel. Hey, daai blou kar kom. Fok op. Jo, papa. Of gaan ek oor switch sheriffs toe en dan kry ons een van hulle daar. Ek sal gevra praat. Wat dan? Trek daai blou kar. Okay, dis twee hostages. 503 to sheriffs. Hulle is net al hulle demands is net dis geen R1 en net 'n clean chase. Okay, so ek duidelik verstaan ons het twee hostages, twee demands. So, okay, yes. Gaan hulle altyd karre bring? Ja, hulle is ses mense daar binne. Ses suspects, ja. Okay, sê maar net daar so vir die sheriffs ook net high speed vehicles want die twee karretjies, hulle veral ja. Only high speed vehicles required, please. Okay. So, jy het klaar kontak gemaak, ek het klaar gemaak. Ja, dis al. Okay, as jy klaar vir hulle verduidelik, ek weet ons wag maar net vir nog mense om te kom. Ja, ek het vir hulle gesê so. So hulle het net klas 1 geweer, né? Ja, dis 'n pappa. Dis my probleem, ek het net 'n klas 3. So ja. Tap, tap, tap. Ja, ek het patroon verslag. Grappig, het iemand hulle met live. Ek het daarom 'n kans die keer. Hoe so? Kwaai. Ek vra. Hallo meneer. Sorry. Gaan met julle. Ek het jou so gemis hier so vat jou. Dankie, dankie. Negative. Waar kry hulle nog mense? Kry nog mense en ja. Bring julle Mense, ja. bring julle is gaan julle high speed unit bring. Yes, 100%. Wat is die Mustangs? Mustangs, Porsches. Hang af wat sheriffs mee kom. Waar bring julle sheriffs ook? Ja, ons is nie op PDD, so en julle is baie mense so. As ons at least ons kan drie karre per kar hê. Ja. So 1 plus 2. Alright. So ja, ons wag net vir Okay, sheriffs. nee, is fyn, ons gaan nog so rukkie uithang tot hulle kom. As julle my maandag soek, loop net nader met julle hardloop, né? Ja, sure. Ek gaan met nou gebeur kom. Geen probleem, kan ek net kyk met my hostages reg is? Jy kan kom, hou jou in die lug. Geen probleem. Ja, hallo, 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 hallo. Bly buite, jy kan deur die deur praat. Hallo, hallo, julle is daarom oké? Ja, nee, ons kan julle nie hoor nie. Kom hier by my, kom hier by my meneer. Staan daar by hom. Kan julle my hoor? Nee. Kan jy praat? Ja, ek het gepraat. Kan jy my hoor? Ja, nou hoor ons jou. Ja, toe julle twee hostages, kan julle my hoor? Nee, hulle praat nie. Okay, maar is fyn, ons sal solank hulle daar lyk nog daarmee kyk, ons sal wag. Sien julle nou. Nee, hierso, hier. Ja, Hierso, hierso. ja, dit gebeur, dit gebeur. Ek weet nou bietjie beter. Baie. Ja, dit help, jy sien hy het nog nie grys haar. Ook ek het highlights gesit dat die grysie wys nie. Ja, ek moet maar moet van swart daai. Of is dit grys? Maar P, sorry, al kan die sheriff net een unit stuur as dit kry, want dan kan ons opdeel twee per kar. Ja, hulle bring iemand, maar hulle het nie high speed nie. Sê my gou wat se wit kar staan daar? Weet julle? Geen idee. Ja, ek dink hulle is Seker net iemand se kar. Sê my, het hulle iets gepraat van outside interference? Niks nie. Ek het ook gevra, ja, hulle sê daar's geen outside interference. Sorry, ek wil hulle sê heads up gee, pas op vir dit, want hulle sê nee, hulle sê niks van outside interference nie, dan vat hulle jou na 'n shootout toe, sal wat ek sê. Ja, nee, ek verstaan. Nou, Ek Ek sê dat hulle ons net na 'n shootout toe No offense. loop en ons is nie genoeg mense nie, dan volg ons maar net. Ja, No offense, ek het dit ondervind al, so ja. Ja, maak twee van ons. Maar ek dink hy is julle. Ek het laat verstaan. Hallo, hallo. Is jou voicebox nou reg? My voicebox is reg, ja. Okay, wil julle nog praat daarom? Nee, ons is okay vir nou. Okay, nee, maar die hostages is albei gevoer en gedrink, hulle is alright daar nou. Is hulle gedrink? Is hulle gesuip? Ja, hulle het water gegee. Ja, kan ons plekke ruil. Kom hier. O, wil jy ook kom? Kom meneer, kom. Sorry. Ek is op diens, ek mag nie drink. Ai, ai, ai. Ja. Oomie agter die kant het ons baie whiskies gewees. Okay, ek weet waarvan waar doen ek net met groceries nou. Ja. Ja, nee, ek ook. Maar maak net seker as jy nou toe kom, bring jy 'n gun saam, wat se vir nie. Okay. Ja, ons mag net nie, ons is PD. Ja, maar jy is opgewonde, né? Ja, dis julle fucking kriminele wat dit aan my doen. Fuck, sorry man. Meneer, moet my net een keer verstaan en ek sê daai shit gee vir jou, jy het 'n mooi blonde bou. Nee, Ek sê net. die horing sit net op die verkeerde plek, meneer. Nee, ek dra ski pant ten minste, so jy kan my nie sien nie. Nee, my sit op my kop. O, ek praat van daai. Okay, my fout. Hoe lank gaan ons sheriff nog vat? Geen idee, meneer, geen idee. As julle wil vinniger maak, kan julle ons detach en dan kan ons as hulle. Ja, So kan ons, nee, maar hoor hier, so luister hier. Nou tussen my en julle, né? Die hele plan is om gevang te word. Want die dames wil experience hoe dit voel in die tronk. Nou kom net rustig uit met die hande in die lug op. Maak dit so maklik soos dit. Okay. Ons laat julle ons almal gou. Nee, maar ons wil 'n bietjie 'n chase hê. Ek wil julle 'n bietjie wys. Julle kar is vinnig as my kar nie. Nee, is reg. Hallo. Ek soek vir Papa PD agter my. Wat sê nou jy nou? Die Evo. Bye. Okay. Papa PD gaan jy die Evo volg. Okay, maar Swarte. Of wat Ja, sê ja, jy? hy is blou, hy is blou. Daai blou. Ja, is daai donkerbloue. Bloue. Ja. Hy lyk swart. Hè. Ek sê net van ons kant af lyk hy swart. Ja, is hierdie rooi liggie agter my. Oeps. Maar die ander is ons pers. Maar Okay, Okay. bel Kyk, my sheriff, bel my sheriff en vra vir hoe ver is dit. Kan ek 'n deal maak? Ja, gee. As ons jou moet vang Ja, en daai Evo loop regtig, gaan jy vir my sê wat jy aan hom gedoen het? Ek sal. Ja. Jy gaan my nie vang nie, ek kan jou dit beloof. 503 2. Ja, sê vir ons wat jy my kar gedoen het. Ek sal julle sê, maar ek kan julle beloof julle sal my nie vang. Hoe vinnig is daai ding? Wat top. Wag tot julle my jaag en dan sal julle sien. Kan ons onder die bonnet kyk? Kom, ek was hy so toe uit soos my sal 320. Okay. Okay, so ek gaan nou Did you see that? Meneer gaan nou sê my kar vat. Sorry. Yo. Kan ek gou een kant neerbring? Ja. Nee. Hey, julle is mos nou klaar in die kar. Okay. So ek het nou gou op Google Maps gekyk. Of wel op ons iPad gekyk. Twee van die mense wat hulle is saam met ons. Pas op, ek vat weer maar so. Ek het nou gou op die Maps gekyk. So twee van die, weet jy of die vrouens is, van hulle is nog nie. Hulle het nou van diens af gegaan, ek dink. Maar vroeër het hulle hulle iPads Vra daai meneer oor twee van die vrouens binne en ons is ons. Nee, ek weet nie, ek is nie seker nie. Ja, ek dink hy is mistaken. Dit is volkom niks PD hier binne nie. Nee, ons is nie seker nie. Nee, ek die maps maar aan. Ja, ek dink so. Ons wil net seker wees, seker maar net as hulle uitkom, maar ja. Julle kan kyk, maar ek beloof julle daar's niemand van PD daar binne nie. No problem, meneer. Wil jy 'n bietjie 'n fist fight hê op PD? Ek weet nie wat jy doen nie, meneer. Jy sit in my hand. Nee, ek het klaar vir ons gegee. Nee, ja, as jy nou wat ek vir spot weer maar. Met wie? Polonowski. Sorry. Wat het gebeur? Ja, ek kan nie niks onthou nie. Oh, Ja. Sal maar net die body cam. Ja, meneer, kyk wat se kak kom hierdie mense aan. Ja, ons is vra as al wat dit is. Oh, regtig. Ja. Ja. Hallo. Waar toe hardloop daai meneer? Hey. Ek dink ek doen te kak nie. Nee, wil net maar die dametjies gegroet het. Alright. En seker nou maar met die hostages was alright. Kyk, ons gaan hulle kan daar agter gaan staan, ek sal hulle uitbring. I speak Afrikaans because most of the sheriffs speak Afrikaans and he says no, he doesn't understand Boerewors. Op 'n P. Alweer meneer. Is daai ou daar binne nie PD nie? Dis Kyk gou daar op jou GPS op jou foon en jou map. Daar's 'n ping dat dit PD is. Okay. Sien jy wat sien jy dit op wat ek sien? Kan ons dalk net 'n foto neem en vir die Engels stuur? Ja. En dan net na die tyd, want nou moet ons gaan. By the way, hoe bypass hulle die speedometer, as ek dit so kan sê? Nee, hulle kan nie. Nou, either hy praat snor of hy het iets gesê wat hy nie moes. Daar's mos 'n ding, Ellie, wat jy die karre kan skop of so iets, dan maak dit vinniger. Iets wat ek al gehoor het. Dalk moet ons dit doen met bakkies en Mustang. Maar ek weet nie wat kak praat ons, ek weet nie. Nee, ek is dalk 'n rookie, maar ek verstaan dit nie, maar ja. Ja, maar regtig, hierdie is dis nie reg nie. Myne, ja, myne. Ja, kom jy soms aan my hierdie kant. Okay. Ek gaan net vir hulle sê hulle moet 'n bietjie vasbyt dat ons net gou rol. Okay, ons gaan jou net deursoek om te kyk maar een niks wat my kan steek of seermaak nie. Okay, jy is skoon. Kan ek net jou naam en jou van kry? Dit is Bradley de Tree. Is reg, baie dankie meneer. Jy is vry om te gaan. Maar gaan doodseker. Ja, doodseker, jy het niks aan jou wat my kan seermaak nie, so ja. Okay, want toe kan ek maar gaan, soos jy weet ek gaan. Het ons meneer se details gekry? Het ons sy naam? John de Pre. Okay. Okay, net julle weet. Dis 'n rookie van ons wat daar Okay, kry so ek is, sal Jason hom Fisher. stuur om te sit op 'n blik sal ons vir julle As ons hom vang, gaan ek hom fire maak, né? Okay. Kyk, no. I mean, kyk daar op Google Maps. Hy is op duty en dis hoekom ons sy GPS kan sien, weet. So hy kry pay en illegal shit. Yes. Okay. En daar is dis nie net een nie, daar is twee van hulle. En wat se kar is dit? Ja, Al twee lyk my soos een ek kar. sien net een ding. Ek sal as ons bestuur nou sal ek op die map kyk wat een gaan wat se kar. Okay. Ja, so okay, ek sal die Evo vat natuurlik. Meneer John, jy gaan seker die Ek sal agter die Polo. Beste drywers op daai ou van PD. Okay, dan dink ek wat se een is dit? Is dit nou nie Evo of die Polo? Okay, dan julle meneer Bafeli, kan jy dan saam met meneer hierso op die Evo wees? Kyk, Dan sal ek saam met die sheriffs op die Polo wees. Kyk, 100. Choppies. Okay, meneer sheriff. Hallo. Aangenaam. Ag, vader. Wat het hy gesê is die ou se naam John? Ja. We are going after the purple. O, wie nou? The other, Daai sheriff rookie wat mos nou daarvoor is. I'm driving the Mesa. O, nee. O, ja, ek het nou nie eens mooi geluister nie. Ja, een van die rookies van die sheriffs is daar tussenin. Daar's blykbaar twee. Dis twee, nie net een. Ah, wait. It's okay, it's okay, it's okay. It's okay. It's okay, but we have to hurry up now. Nee, ek dink hy as jy praat 201, hè. When you're ready, and then our chief over here. Ja, nee, hy If he's ready and the guys are ready, you'll hear some alarm, sirens. Yeah, it's my boss. Hier release nie, want Josh het dit in plaas van te op 'n shooting en she never reported it stolen. O, ja, nee, hy het vandag nog, hy sê eers weer later. Okay, good luck, guys. Nee, dankie. Thank you, thank you. Hey. Ja, ek hoor, dink ek doen te kak, né? Wait, meneer. Papa Perry. Yes, meneer. Sit die Mustang agter die Evo, né? Wel, ja, hy is agter die Evo, ja. Okay, sharp. Ons wag vir jou. Kom meneer, kom meneer. Go, go, go. Ja, Mustang take lead. Nee. Daar gaan hy daar maar voor. Daai blou kar. Staan stil, staan stil, staan stil. Staan stil. Right, you're under arrest, meneer. Meneer, kan ek net vir jou dans? Kan ek Staan net vir stil, jou staan stil, staan stil. dans? Net vir jou dans. Ag, dis is leuk. Bro, I'm gonna put you under arrest for now. You under arrest for now? Just for now? Hou die twee by mekaar, want daai ou fokkel wil wegloop. Watch out. Ja, ons kan hom so maak. Ek weet, dit was nie Ek 'n kan nie vir ek moet asseblief vinnig die kar ry. Asseblief. Ja, ry shotgun saam Papa Perry. Daar is hy. Sit net ons lekker toe saam. Hey, shit, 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 shit. Ek kan nie vinnig die kar ry. Maar maar ry nie. Ja, ons het 'n probleem. Ons het 'n missie. Is jy seker ek gaan saam met jou? Mevrou, ek het my license by e-mail gekry. Dis reg. Wil julle hê ek moet saam met julle? Ja, mevrou. Nee, praat nou. Alright, kom ons doen sommer in die moedertaal. Want ons is in die moedertaal koneksie. Alright. So. Julle is gearresteer op die oomblik vir armed robbery, kidnapping, asook reckless driving en evading. Nie dat dit baie lank is nie, so as ek afval. Maar julle het die reg om stil te bly, enigiets wat julle sê of doen, sal en kan teen julle gebruik word in die hof. Julle het reg tot prokureur, as julle enetjie kan bekostig.